Hallo en welkom by die Oordenkings. In hierdie week staan ons stil by 'n beeld wat die skrywer Johannes gesien het en oorskryf in Openbaring. Hy vertel hoe hy 'n stem hoor en hoe hy iemand in die hemel op 'n troon sien sit. Ek wil jou nooi, kom ons lees verder saam wat gebeur. In die middel en rondom die troon het daar 4 lewende wesens gestaan, met oë aan die voor- en agterkant. Die eerste lewende wese het soos 'n leeu gelyk, die tweede soos 'n bul. Die derde het 'n gesig soos die van 'n mens gehad en die vierde het gelyk soos 'n vleiende arend. Die 4 lewende wesens het elkeen 6 vlerke gehad wat rondom en aan die binnekant vol oë was. Hulle het dag en nag, sonder enige pouse aanhou sê: Heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. En elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toebring aan hom wat op die troon sit, hy wat vir altyd lewe, val die 24 ouderlinge in aanbidding neer voor hom wat op die troon sit. Hulle aanbid hom wat vir altyd lewe en sit hulle krone voor die troon neer en sê: U is waardig, Here ons God, om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alle dinge geskaap het. Deur U wil is alles wat bestaan geskape. As ek jou sou vra wat jou gunsteling Bybelvers is ek redelik seker dat nie baie van ons iets uit Openbaring sou aanhaal nie. Ons sou eerder iets sê soos Psalm 23 of Jeremia 29 vers 11. Openbaring is vir ons 'n baie vreemde boek, met beelde en metafore wat ons nie verstaan nie. Daarom ignoreer ons baie keer die boek. Dis vir ons net te moeilik. Of dalk het jy al interpretasies gelees dat hierdie hele boek gaan oor die vertelling van wat aan die einde van tyd gaan gebeur. En ook dit maak dit nie altyd meer aanloklik om dit te lees nie. Ons dink, nou as dit oor die einde van tyd gaan, wat beteken dit vir my nou? Ek gaan waarskynlik nie eens dan hier wees nie. Vroeër in die week het ons gesê dat Johannes skryf Openbaring aan kerke wat vervolg word. In hulle tyd was die Romeine aan bewind gewees en hulle het goddelikheid toegeskryf aan die keiser. Hulle het die keiser aanbid met slagspreuke soos die keiser is koning. So vir die kerk om te sê Jesus is koning was polities gelaai, baie gevaarlik. Hulle is daarvoor vervolg. So Johannes wil die kerk moed en hoop gee. Daarom dat hy van die boodskappe wegsteek met beelde en metafore. Wat ons los met die vraag, wat is die kern van Openbaring 4? En dit is 'n beeld van aanbidding. Die wesens om die troon en die 24 ouderlinge is almal besig om God te aanbid. Nou om te aanbid is 'n universele nood. Elkeen van ons aanbid iets of iemand. Ons aanbid dit waarna ons gedagtes, ons energie, ons geld en ons tyd die meeste na toe gedraai ons. Ons aanbid dit waarin ons glo die lewe in lê. In ons kultuur is daar 'n heel paar goed wat mense al hulle tyd, geld en aandag aan spandeer en op 'n manier aanbid. Kom ons dink aan 'n paar voorbeelde. So is daar gesondheid of fiksheid, perfeksie. Dink maar net aan hoeveel tyd en aandag en geld gespandeer word om mooi, gesond of fiks te word. Ons benader soms oefening nie net meer as iets funksioneel nie, iets wat ons net kan help om te doen wat ons moet doen nie. Nee, dit kry 'n lewe op sigself. Dit word 'n doel op sy eie. Soms word die skoonheid van kuns ook iets wat al ons tyd en aandag verg. In die verlede sou vooraanstaande families groot hoeveelhede rykdom aan kerke bemaak het, maar nou word dit aan kunsgalerye bemaak. En wanneer jy na kuns gaan kyk, dan is dit 'n godsdienstige ervaring. Jy moet stil wees en jy kyk na die skildery in meditasie. In ons kultuur word 'n groot ding ook gemaak van seksualiteit, romanse, liefde. Dit strek
van persone wat op soek is na die perfekte maat, of na hulle wat verlief is daarop om verlief te wees. Die aanbidding van seksualiteit word soms tot die vervorming en verslawing aan pornografie. Die kragtige beelde wat individue se hele gedagtewêreld en energie en aandag opneem. Vierdens, ons plaas dikwels ook 'n groot fokus op bekendheid of op bekende persoonlikhede in die vermaaklikheidswêreld of die wêreldse koninklikes of selfs politici kan ons middelpunt raak. Dit kan selfs soms 'n fokuspunt van onsself raak om bekendheid te verwerf. En dan is daar ook klomp ander dinge wat ons kan aanbid. Ons soek na geld en sekuriteit of aansien. Daar is soveel dinge waar ons al ons fokus, hoop en vertroue kan plaas, wat ons kan aanbid. En daar kan dit jou help om te identifiseer wat dalk vir jou te belangrik is, deur die volgende sin te voltooi. Al wat ek nodig het om gelukkig te wees is, maar dalk is jy 'n skeptiek en sê ek glo nie in enige iets nie. Kan dit dan wees dat jy jouself en jou eie opinies, jou idees oor die lewe in die middelpunt plaas van jou lewe? Dit is belangrik om in kontak te kom met wat ons in die middelpunt van ons lewe plaas. Want as ons dit doen, kan ons ook nugter dink oor die effek daarvan op ons lewe. Daar kan dit ook vir jou helpvol wees om voorbeelde te gaan soek van mense vanuit die geskiedenis en die hede, wie hulle lewe ook gerig het op dit, en te kyk hoe hulle lewe uitgeloop het. Ons hoor gereeld die slagspreuk, jy het net een lewe, en dit is waar, en daarom moet ons in kontak kom met wat ons aanbid, en onsself eerlik vra, gaan dit my bied, wat ek die nodigste het, en watter tipe mens is ek besig om te word vanuit my aanbidding van dit. Soos al die lewende wesens op aarde, is ek en jy gemaak om te aanbid. En ek wil jou nooi om vandag in kontak te kom met wie of wat dit is wat jy aanbid. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die oomblikke waarin ons diep kan dink oor ons lewe. Here, gee ons vandag die lig om te kan sien wat werklik op die troon van ons lewe is en die moed om eerlik te wees oor die effek daarvan op ons lewens. Here, dankie dat U ons voortdurend in genade, geduld en liefde nooi in 'n lewe saam met U. Ons wil daarop reageer. Amen.